shepherd, there's nothing I need. You lead me to the safest places. You lead me to the safest places. To walk in the meadow and lie by the stream. You meet me in the quiet places. You meet me in the quiet places. Your goodness and your mercy will follow me all the days of my life. All the days of my life. And I'll dwell in your house for eternity. I'll be there by your side. I'll be there by your side. Though I walk through the valley of the shadow of death, I don't have to fear no evil, for I know that you are with oil and blessing, cover my head. My cup is overflowing, and Your goodness and your mercy will follow me all the days of my life. All the days of my life. And I'll dwell in your house for eternity. I'll be there by your side.
Môre. Veral vir ons naaste familie. Het is moeilik om vanoggend te sê goeiemôre. Het is 'n swaar môre, 'n swaar oggend vir julle. As die geliefdes, as die vriende en die familie van Susara. Ons is bevoorreg in die gemeente om vir Susara en David so in die laaste jaar en 'n half hier in ons gemeente te verwelkom. En natuurlik was dit so van vriende deur vriende se vriende. En toe hulle die eerste keer hier by ons kon kuier het, het hulle sommer dadelik hier ingepas. En veral Susara met haar warmte, haar liefde wat sy uitstraal, haar omgee, haar geselsies wat sy so maklik aangeknoop het met enige iemand wat voor haar staan. En vandag is haar stoel ook leeg hier in ons gemeente. Vandag is ons hartseer want ons ervaar verlies in sy swaarste vorm. Vir julle as die naaste familie, haar kinders, haar kleinkinders, haar suster, haar ma. Ons harte gaan uit na julle toe vandag. En ons kan die Here net vra om julle ook vandag met sy liefde en sy troos te omvou. En aan elkeen wat ook vandag gekom het, julle wat tyd afgestaan het uit 'n baie besige tyd van die jaar om ook hier te wees, om respek te betoon, om die familie by te staan en om saam met ons vir Susara te onthou. Susara het bitter vinnig siek geword. Dit het regtig sommer vinnig gegaan van die einde van Januarie af. Toe Tanya my die eerste keer laat weet het, sy siek. En dit was 'n moeilike pad, 'n moeilike paar maande. En tog het haar dood nog steeds as 'n groot skok gekom. Ons dink aan julle. Mag die Here vandag hier teenwoordig wees. Toe ek nou daar by Susara gaan kuier het, die aan die einde in die hospitaal, toe is haar brein al redelik aangetast en sy het gesukkel om vir lang tye te konsentreer en selfs te verstaan. En dit was so merkwaardig toe ek die Bybel nader trek en ek begin vir haar lees. Toe was sy helder van verstand. En selfs aan die einde daarvan, toe kry ek 'n dankie dominee. En so vertrou ons en glo ons dat die Here by haar was, tot die einde toe. Dat hy elke oomblik van haar lydingspad saam met haar gestap het. Dat sy genade ook vir haar genoeg is. En al het haar lewe hier op aarde geëindig, weet ons nou waar Susara is. Sy is by die Here. So ek lees graag vir julle die gedeelte wat ek vir haar gelees het, so 'n paar dae voor haar dood. Romeine 8, hier van vers 31 af tot 39. Die onwrikbare liefde van God. Wat sal ons dan hiervan sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar om ter wille van ons almal oorgelewer het. Hoe sal hy nie ook saam met hom alles aan ons skenk nie? Wie sal die uitverkorenes van God aankla? God is die een wat hulle vryspreek. Wie sal ons veroordeel? Dit is Christus Jesus wat gesterf het, meer nog wat opgewek is, wat ook aan die regterhand van God sit en wat vir ons intree. Wat sal ons van die liefde van Christus skei? Swaar kry of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. Soos daar geskryf staan, ter wille van U word ons die hele tyd aan die dood uitgelewer, word ons soos slagskape beskou. Maar in dit alles is ons selfs meer as oorwinnaars deur hom wat sy liefde aan ons bewys het. Ek is immers daarvan oortuig dat nog dood, nog lewe, nog engele, nog magte, nog teenwoordige, nog toekomstige gebeure, nog kragte, nog hoogte, nog diepte, nog enigiets anders in die skepping ons sal kan skei van die liefde van God in Christus Jesus, ons Here. Met hierdie woorde vars in ons geheuebank groet ek julle graag vandag in die naam van Jesus Christus.
genade en vrede vir julle, in die naam van die God, van wie se liefde niks ons kan skei nie. Amen. Kom ons bid saam tot ons Here. Here God, as ons hier by mekaar kom vandag, as ons so Sarah onthou, terwyl ons harte so seer is U hier teenwoordig. Dankie Here dat ons ook vandag troos kan vind daarin dat U by so Sarah is. Dat U by haar was in haar laaste oomblikke op aarde en dat sy nou by U kan wees tot in ewigheid. Ons bid Here vir elke familielid, elke vriend wat vandag hier is. Mag U hulle asseblief toevou in U liefde. Mag U onsself kom troos. En as ons nou in die volgende rukkie so Sarah se lewe herdenk, as ons haar onthou, help ons Here om die goeie en die mooi te onthou. As ons uit die woord uit hoor, Here, mag dit vir ons troos bring. Dankie vir wie U is, ten spyte van ons hartseer. Ons is so lief vir U. Amen. Ek stel dan graag vir Nico aan die woord om te begin met ons eerste huldeblyk. Dankie. Voor ek begin wil ek net vir julle vra, ek het 'n spesiale liedjie wat ek kan saggie wil opdra. En ek het vir hom gevra. Hy het my gekom vir my af te laai. En ek wil hê julle moet na die woorde luister voordat ek my toespraakie maak. Ek is nie 'n speechmaker nie. My toespraak kom uit my hart uit. En voor ek begin wil ek net vir julle sê waar ek vandaan kom. Ek ken vir Saartjie 38 jaar. En die wyse manne sê, as jy iemand wil leer ken, moet jy met hom getroud wees, jy moet 'n vennootskap wees. En jy moet met geld werk, en jy moet saam met hom bly. Nou, ek het 3 van die goed het ek gedoen, ek was net nie met Saartjie getroud nie. En dis daai agtergrond wat ek wil gebruik om my huldeblyk aan Saartjie te maak. Maar ek gaan julle vra, luister net na my woord. My woorde wat ek opgedra het, en ek vra julle voor die tyd om verskoning. Ek is hartseer, ek vra julle nie om saam met my te huil nie. Maar as ek my woorde mis, of as ek my sinne verkeerd uitspreek, wees geduldig met my. Dis al wat ek vra. En Rudy, as jy die liedjie kan speel, wil ek hê julle moet na die woorde luister, voordat ek my huldeblyk bring. Dankie. Mag goedheid en guns jou volg, oral waar jy gaan. En mag die Vader altyd vir jou wegbaan. Mag jy in beproewing altyd sterk staan. En mag jy troos vind vir elke traan.
waarvoor jy bid. En mag jy al die kanse wat jy kry, waardeer en benut. Mag jy dankbaar en nederig bly vir alles wat jy kry. En mag jy nooit op enige manier seer kry of ly. Want jy is kosbaar, o, ja so kosbaar, jy is enig in jou soort. Mag jy altyd geluk en vrede smaak, want dis mos hoe dit hoort. Oeh, ja. Davie, miskien jy het verkeerde vriend gevra om hierdie Hildebring te doen. Maar ek gaan julle vra. Julle moet my toelaat dat hierdie Hildebring klapraak. Julle moet my toelaat. So wees geduldig met my. So Sarah, jy was mooi gebore. Jy het 'n mooi voorbeeldige, pragtige lewe gelei, 'n ma sonder gelyke. Haar soortgelyke sal moeilik gevind word. Sy is 'n engel van die Here wat net gedien het, selfs in haar moeilike tye en omstandighede, selfs in die hospitaal. Ek hoor met haar lyding het sy mense probeer help in die hospitaal. Sy was 'n omgee mens, 'n mens wat nie ander wil sien ly of swaar kry nie. Sy was 'n vrou met ongelooflike etiek, eerlikheid en opreg, wat ek ervaar het in ons besigheid, waarvan sy 'n indirekte lid en direkteur was. Sy los haar kinders, kleinkinders, vrou, as die matriarg van haar familie, die gom wat haar familie bymekaar gehou het. En ek vertrou in haar eer dat die familie altyd bymekaar gehou sal word en mekaar sal ondersteun, want dis wat sy wil gehad het. Julle moet saam staan en vir mekaar omgee. Wees lief vir mekaar. Want dis haar nalatenskap in 'n gewens gewees. Sy laat ook 'n nalatenskap van onmeetbare beginsels, liefde, humor en waardigheid. So Sarah, jy was net 60 jaar oud, met die lewenslus en wete dat jy nie wou het uitmoes in die lewe nie, van nou weet jy. Jou nuuskierigheid, bereidwilligheid, kreatiwiteit, talente en mooi styl was so opmerklik, en jy het jou laat uitstaan in 'n groep. Jy het 'n oog vir detail en die mooi van die lewe gehad. Hier kan ek noem die natuur. Sy het altyd daar vir ons in die Kaap en sy gesê, kyk hoe mooi is dit, kyk hoe mooi is dit. So sy detail het sy nie gemis nie. En selfs Dawid het soms deurgeloop, as hy, soos meeste van ons mans se ou versonste het sy altyd gesê, Dawid, trek asseblief net netjies aan. Ek weet nie wat sy van my gedink het nie. Maar jy was 'n trotse moeder, so Sarah. 'n Ouma, 'n vrou, familielid, en ons is trots op jou. Jy het hulle veilig en verseker laat voel. Jy het die omgee telke male bewys met die talle kere wat Dawid in die hospitaal was, en sy was. Sy is 'n beskermingsengel. Met sy male en sy hartaanvalle het sy oor haar man gewaak, wat geen mens kan aandink nie. Jy het Mariska met haar stryd ook teen kanker ondersteun wat net 'n moeder kan. Sy het Jaco en die kinders as 'n engel omvou. Jaco is haar skoonseun. Sy het hulle omvou en seker gemaak
Hulle het kos gehad, kinders het skool toe gegaan, saam met Mariska hospitale besoek in die stryd aangesê. Min wetend dat ons haar aan die gevreesde siekte self sal verloor. En ek kan getuig van die omgee en 'n hartseer saam met Mariska. Dat ons bure in die Kaap en ek het dit gesien. Jy wil altyd saam met jou man en kinders oud word, want jy het soveel gehad om te gee, soveel drome en wense is onvervuld. 'n Tragedie hierdie week het jou weggeneem van jou man, kinders, kleinkinders, ma, suster en vriende, wetende dat die skok groot is en nog steeds verwerk moet word. So Sarah, jy los ons met 'n pragtige herinneringe, respek en waardering. Ons pragtige mooiste Sarah, jy is verlos van jou pyn. Rus en vrede. Ons sal jou nooit vergeet nie. Met al my liefde sal die Here jou tot ons eendag weer soms sal lag en kuier. Dankie vir julle geduld en dat julle vir my geluister het. Ek waardeer dit. Baie dankie Nico. Nou kyk, Sarah het sterk kinders groot gemaak. Ek ken vir Tanya die langste. Natuurlik vir Skalk ook 'n hele rukkie al en toe ontmoet ek nou hierdie week vir Mariska. Ek dink sy sou so ongelooflik trots op julle kon wees, ook op alles wat julle in hierdie week vermag het en hoe julle vir Pa Dawid bygestaan het. Dankie vir julle. En dan Mariska stel ek jou graag aan die woord om hulde blyk op jou ma te doen. Liewe mamma, vandag staan ons hier met swaar harte, maar ook met die diep dankbaarheid vir die lewe wat mamma vir ons gegee het. En vandag verstaan ek iets van trane wat ek nooit voorheen verstaan het. Ek het die Here gevra om die trane weg te vat, want die seer om mamma te mis voel te groot om te dra. Maar toe herinner die Vader my, trane is liefde. Trane is herinneringe. Trane is die bewys van hoe diep iemand deel van jou lewe was. Mamma het mamma se lewe vir ons gegee, versorg, omvou en liefgehad. 'n Ma wat vir my, pappa, my boetie en my sussie onvoorwaardelik liefgehad het. 'n Ma wat haar hele lewe vir haar kinders en haar kleinkinders gegee het. Mamma was altyd daar vir ons, maak nie saak hoe moeilik dinge geraak het nie. En vir pappa sou mamma veg. Mamma het altyd geveg vir mamma se familie. Mamma was 'n inspirasie vir die kleinkinders, iemand na wie hulle kon opkyk, iemand wat hulle bitter lief gehad het. Dankie vir al die bederfies. Mamma het altyd 'n plek gemaak vir nog iemand om 'n tafel, vir nog 'n bord kos, vir nog 'n drukkie en so ook saam gehuil. Mamma se stil oomblikke was agter die wasbak en voor die wasmasjien. Daar waar mamma kon dink, droom en alles stilweg verwerk. Mamma het mooi musiek waardeer en mamma het mense liefgehad. Sommer net almal. Mamma was 'n elegante vrou. Ek onthou toe ek klein was, mamma se snyerspakkies en daardie hakskoene met die strikkies agterop, kon mens altyd deur 'n ring trek.
En mamma het altyd gesê, al loop ek eendag met 'n kierie, 'n rooi kop sal ek bly. Daardie vuur, daardie trots, daardie mooi gees, het mamma tot die einde toe gedra. Mamma het geveg tot die heel einde. Het was so moeilik om mamma so te sien. Ons het gesien hoe swaar mamma kry, en dit het ons harte gebreek. Maar selfs in daardie moeilike dae, kon mamma nog 'n grappie maak. Daardie lag, daardie egte diepe lag, wat sonder maar net lag was, dit sal ons nooit vergeet nie. En vandag glo ek, dat die Here gee vir ons hierdie trane, nie net vir die seer nie, maar ook vir die dankbaarheid, vir elke herinnering, vir elke oomblik van liefde. Dankie vir elke gesmelte kaasbroodjie, vir elke paaseier wat nooit laas was nie, vir almal se pannekoeke en die lekker boerbroodjies, wat ons vir altyd sal verlang, vir elke drukkie, vir elke traan wat mamma saam met ons gehuil het, wanneer die lewe vir ons te swaar geraak het. Want sien mamma was ons steunpilaar. Mamma is nog steeds in alles wat ons geleer het, in die liefde wat mamma agterlaat, in die manier waarop ons nou mekaar sal vashou, soos mamma ons altyd vasgehou het. Ons gaan mamma ongelooflik baie mis. Maar ek weet vandag lag mamma weer, vry, sonder die pyn daar bo in die hemel. Rustig, liewe mamma, ons het mamma so baie lief, tot ons mekaar eendag weer sien. Baie dankie Mariska. Ons het net so, dan kyk ons saam na 'n skyfie vertoning met herinneringe van Susara. Dankie. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you. Be gracious to you.
hanteer dan graag ook vir ons die bedankings vandag. Ek wil begin om dankie te sê aan Nico en Mariska vir die Hildeblyk op Susara. En dan 'n spesiale dank aan David wat Susara met soveel liefde, geduld en toewyding versorg het. Dankie vir elke hospitaal en doktersrit, vir elke oomblik van omgee en vir die onvoorwaardelike liefde wat hy aan haar bewys het. Sy liefdevolle versorging sal vir ewig onthou word. Ons opregte dank ook aan Dominee Suma die Redlinghuis, so groot voorreg julle. Maar die van Martins Funerals, die dokters en hospitaalpersoneel, asook al die personeel van die radiasie en chemosaal vir hul ondersteuning, sorg en deernis gedurende hierdie moeilike tyd. Aan familie en vriende, dankie vir elke boodskap, elke oproep, elke gebed, elke gedagte van liefde en ondersteuning wat ons ontvang het. Ons waardeer dit so opreg uit die diepte van ons harte. Ons gaan dan net so bly sit en luister ons na 'n lied saam voor ons met die teksgedeelte begin. En jy is welkom om daar waar jy sit jou oë toe te maak en net in te neem wat jy nou al vanoggend ervaar het. Mag die Here ons harte kom bedaar en ons vrede kom gee voor ons na sy woord luister. Kom ons sit net so en luister saam. Moenie bang wees vir môre nie. Elke nuwe dag het son. Môre bring dalk engele. Môre draai als son. Moenie weggeraak in gister nie. Hou onglo en hou aan hoop. En as jou hart nie langer kan nie, laat die Here voor jou loop. Jy gaan seer kry in die lewe. Jy gaan baie lesse leer. Jy moet weet daar is 'n rede dat die Here dit nie keer. As jy voel of jy alleen is en die skipie doen ons vaar, moenie bang wees vir môre nie, want die Here wag reeds daar. Nie almal hoef te weet nie, net jy hoef te verstaan. Onder die ware waarheid met God se spore gaan. Moenie wegraak in gister nie. Hou aan glo en hou aan hoop. En as jou hart nie langer kan nie, laat die Here voor jou loop. Jy gaan seer kry in die lewe. Jy gaan baie lesse leer. Jy moet weet daar is 'n rede dat die Here dit nie keer. As jy voel of jy alleen is en die skipie doen ons vaar, moenie bang wees vir môre nie, want die Here wag reeds daar. Oeh, en jy sal seer kry in jou lewe. En jy gaan baie lesse leer. Jy moet weet daar is 'n rede dat die Here dit nie keer.
toe ons as familie nou bymekaar kom na Sarah se afsterwe toe ek en oom David praat toe hy ook vir haar Romeine 8 in die hospitaal gelees. En ons het nie eens met mekaar gepraat nie, so sien ons die Here se hand en net so klein soos dit. En toe ons nou moes besluit oor die skriflesing te sê dat daar is nie 'n ander gedeelte as Psalm 23 nie. Want hierdie Psalm was vir Sarah realiteit. Hierdie Psalm het haar gedra wanneer sy deur moeilike tye gegaan het. En hierdie Psalm is baie na aan haar hart. So ek lees graag vir ons voor die 83 vertaling en daarna sommer nog 'n vertaling, maar julle is welkom om saam te volg in die begrafnisboekie. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar daar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Ek wil ook vir julle graag die boodskap weergawe hiervan lees. En Stefan Joubert en Jan van der Walt het die boodskap vir ons geskryf omdat hulle gevoel het hulle wil 'n Bybel hê wat hulle kinders kan verstaan, alledaagse taal. En so is hierdie weergawe van Psalm 23 soos hoe 'n kind dit sal beskryf en hoor gerus hoe mooi. Die Here sorg vir my soos 'n herder wat sy skape oppas. Ek het niks meer nodig nie. Hy gee vir my die heel beste van alles, kos en veiligheid en vrede. Omdat die Here by my is, bekommer ek my nie. Wanneer ek moedeloos word, laat hy my die lewe anders sien. Hy gee my die krag om elke dag reg te lewe. Soos 'n goeie gids lei hy my elke dag volgens sy wil. Almal in my lewe kan sien hoe belangrik God vir my is. Selfs wanneer die lewe vir my donker word, dat ek nie weet watter kant toe nie, sal ek nie bang wees dat probleme my onderkry nie, want U is altyd by my. Dit troos my dat U my lei en beskerm. U laat my veilig voel. Soos 'n gasheer sit U net die beste van die lewe aan my voor. Hulle wat nie naby U lewe nie, kan maar net verleë toe kyk. U behandel my soos 'n spesiale gas, ek geniet alles in oorvloed. En U sal vir my goed wees en my lief hê, solank as wat ek lewe. Ek sal naby U lewe tot die dag wat ek doodgaan. Die Here is my herder. Die heel eerste woord in hierdie Psalm, Here of Jahwe, die eie naam van die God van Israel. En wie is hy? Hy is die een wat hemel en aarde gemaak het. Hy is die een wat bevry en genees en beveel. En die psalmskrywer, vermoedelik Dawid, kom sê dan hierdie Here is ook my Here. Hierdie Here is my herder. Ons is geneig om 'n herder aan 'n pastorale toneel te verbind. Maar dis eintlik 'n politieke term in die Bybel. 'n Herder was 'n koning of 'n heerser gewees. Daar is so ook die woord gebruik om konings en heersers te beskryf. Dit was iemand wat verantwoordelik was, op wie daar vertrou is en wie gedien is. En in die openingsreel van hierdie Psalm is dit baie duidelik dat die psalmskrywer glo dat die middelpunt van sy lewe, die doel van sy lewe, is God, sy herder, niks anders nie. Geen ander groter loyaliteit,
geen ander aanspraak. Die Here is Heer van sy lewe, niks of niemand anders nie. En dan maak die digter eintlik 'n gevolgtrekking uit sy stelling uit. Omdat die Here sy herder is, sal hy niks kort kom nie. Het hy niks meer nodig nie. Ek sal geen ander begeerte sê wat buite die wil van God val nie. Die nuwe 2020 vertaling, ek ly geen gebrek as ek vir God het nie. Wat God gee, dit is genoeg. Hierdie stelling spreek enorme vertroue in die voorsiening van God uit. Die een wat weet wat ons nodig het. Ons kan so maklik dink aan 'n herder as iemand wat skape oppas en dan pop 'n groen weiveld by ons op as ons hoor, "U lei my in groen weivelde." Daar waar my man nou tans is, daar in Ierland, waar dit grasgroen is en die skape soos wollerige hoopies so op die berge lê. Maar dit is nie hoe dit was in die Bybelse tyd nie. Dit is nie hoe Dawid dit sou verduidelik het nie, omdat hy die term in sy konteks gebruik nie. Dit was dor woestyngebied. En herders met kilos en kilos met hulle skape wei in 'n dag net om genoeg weiplek te hê. Maar uiteindelik was een polletjie groen gras genoeg vir 'n skaap om 'n dag te oorleef. So 'n herder het geweet hy moes net genoeg saam polletjies gras bymekaar maak vir elke skaap en hulle sou die dag deur kon sien. En as Dawid dan sê, hy lei my na groen weivelde, dan sê hy eintlik wat hy hier sê van, ek ly geen gebrek nie. Dit is vir my genoeg. God voorsien dit wat ek en jy nodig het vir hierdie dag. God voorsien aan elkeen van ons wat ons nodig het om deur hierdie dag met sy hartseer te kom. En dit is hierdie Here wat hier by ons is. En dat hy by ons is genoeg. Geloof in hierdie herder vereis eintlik van my en jou 'n herfokus van ons eie begeertes, ons eie ingesteldheid. Want die Here sal ook Heer wees oor al die behoeftes in ons lewens. En ons het heel waarskynlik minder nodig as wat ons dink. Ons kan ons vertroue plaas in die een wat altyd voorsien wat nodig is. Die een wat vir ons sorg. So Sara het haar vertroue in God gestel. So Sara het met dankbaarheid gelewe vir alles uit die hand van die Here. En vandag onthou ons dit. En ons poog dan in ons eie lewens om ook so te gaan lewe. En dan kom die psalmskrywer en om met die vaste vertroue in God neer te lê, vas te lê, gebruik hy 3 beelde. Die herderbeeld is die bekendste aan ons. En as ons dan sê die Here is ons herder, dan moet ons onsself voorstel dat ons skape is. En ek glo jy's 'n paar boere hier. En as ek nou vra dat jy jou hand op sal steek as jy vir my sal sê hoe is 'n skaap, dan gaan nie 'n boer vir my vandag sê 'n skaap is 'n dom ding, nee. Jy moet 'n skaap regtig help. Jy moet hom lei. Hy kry maklik koud, hy word vinnig siek. Hy het werklik die herder nodig, die boer nodig om vir hom te voorsien en te sorg. 'n Skaap is ook weerloos. Weerloos teen die lewe, weerloos teen die weer en die omstandighede. En as Dawid uiter aan die Here, U is my herder, dan erken hy ook sy eie menslikheid en sy weerloosheid en dat hy hulp nodig het van die een wat voorsien en wat sorg. Wat wil hierdie vir my en jou as gelowiges sê? Ons moet ook in diepe afhanklikheid van God lewe.
Word soos 'n kind, hoekom nie kinderlik nie, maar afhanklik. Kinders is afhanklik, skape is afhanklik. En hierdie beeld spreek volkome vertroue aan die Here uit. Dan is dit ook belangrik watter soort herder 'n skaap het. Daar is 'n paar soorte en sommige is goed en sommige is sleg en ons lees ook in ander teksgedeeltes in die woord van slegte herders, ook van die goeie herder in Johannes 10. En hier in Psalm 23 is dit die goeie herder wat nooit ophou sorg nie, wat aan ons verduidelik word. Die digter kom sê eintlik soos 'n kind, hoor 'n pa of 'n ma, laat ek jou vertel van my herder. Daar is niemand soos hy nie. Dit is Jahwe. Hy is die skepper van die hemel en die aarde. Hy is my herder en ek vertrou volkome op hom. En dan laat ek jou verder vertel wat hierdie skaapwagter, hierdie herder vir my as skaap alles doen. Hy is betroubaar, hy is sterk, hy is vrygewig. En ons 3 dinge wat ons lees, hy doen vir sy gelowiges. Ons lees dat hy hulle in groen weivelde inlei. Hy het die beste weiveld uitgesoek en hulle daar laat wei. Hy sal aanhou soek om die beste aan ons te voorsien. Ons sal nie honger ly nie. Ons sal hê wat ons nodig het in die lewe. God voorsien aan elke behoefte en hy gee aan elke gelowige wat hy of sy benodig. Wat hy nog doen, hy het ons langs stil waters gelei. Hy het strome vars water gevind waarvan ons kan drink. Met ander woorde, hy laat ons in hom rus, in hom vrede vind. En hy help ons, soos ons in die boodskapvertaling gehoor het, om weer die sin van die lewe te ontdek, wanneer soos vandag die mat onder ons uitgeruk word. Hy het vir Sara die ewige rus laat ingaan. Hy lei ons op paaie van geregtigheid. Nie noodwendig altyd veilige reguit paaie nie. Daar is ook gevaarlike paaie, donker plekke wat oor ons pad kom. Maar ons is veilig, want hy is by ons. Hy lei ons en niemand anders nie. Hierdie goeie herder gee inderdaad alles wat nodig is. Goeie kos, goeie water, goeie paaie. Soos vers 2 sê, hy gee die beste van alles. En dit mag dalk vandag voel asof vrede die laaste ding is wat aan ons gegee word. Vrede die laaste ding is wat ons uit die Vader se hand uit ontvang. Kom ons vind troos daarin dat hy besig is om die wat in hom glo te lei na waters waar daar vrede is. Hy sal jou help deur sy gees om ook vrede te kan maak, vrede te kan ervaar, selfs oor Sara se heen gaan. Let ook op dat al die werkwoorde hier oor die herder gaan en die skape eintlik niks hiervan doen nie. Hy sorg, hy gee, hy laat my die lewe anders sien, hy gee my die krag om elke dag reg te lewe. Soos 'n goeie gids lei hy my elke dag om volgens sy wil te lewe. Hy is altyd by my en hy laat my veilig voel. Ons as gelowiges ontvang hierdie genade van verhouding uit die hand van die Here. Ons het 'n intieme verhouding met die herder en ons kan dit elke dag ontvang en ervaar. Hierdie herder is betroubaar. Geen honger, geen dors, geen vrees, geen angs, geen gevaar
want daar is 'n herder by ons. Niks van hierdie sal ons oorweldig nie. Niks sal ons onderkry nie. Niks sal ons van hom skei nie en van sy liefde nie, soos ons in Romeine 8 gehoor het. En dan skuif die digter sy beeld, sy psalm na die tweede beeld toe. En dit is van 'n reisiger wat deur gevaarlike gebiede gaan. Dit is soos die pad wat die barmhartige Samaritaan moes loop. En toe hy daarop reis is, sien hy iemand wat geroof is. En hy kon tot sy redding kom. So is Jahwe, ons herder, soveel keer die een wat tot ons redding kom. Soos 'n goeie gids lei hy my elke dag. En op die gevaarlikste plek. Hoef ons geen kwaad te vrees nie, want omdat die Here by ons is, hoef ons nie bekommerd te wees nie. U is by my. Dit is die werklikheid waaraan ons vashou. Vers 4, selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dit is die staf en die stok wat my gerus stel. Selfs wanneer die lewe vir my so donker word dat ek nie weet watter kant toe nie, sal ek nie bang wees dat probleme my onderkry nie, want U is by my. Daar is baie keer 'n vallei van doodskaduwee. Daar is baie keer tye van donkerte wat ons nie glo ons uit sal kan kom nie. Maar daar op reis word ons vertroos deur God se beskermende staf en stok, instrumente van beskerming en leiding. En ons is veilig omdat hy by ons is. En dan daar op reis, toe die reisiger dalk kon dink, daar is geen hulpbronne nie, geen hoop nie. Daar is God reg. En die derde beeld kom na vore in hierdie psalm. God wat 'n gasheer is. God wat aan ons voorsien. Al is ons nou net daardeur. 'n God wat versorg vir sy kinders wat deur die ergste van erg moet gaan. Vers 5, soos 'n gasheer sit U net die beste aan my voor. Hulle wat nie naby U lewe nie, kan maar net verleed toe kyk. U behandel my soos 'n spesiale gas. Ek geniet dit in oorvloed. Op reis, waar ons gedink het net skaarste is om ons. Kom maak God sy hand oop van vrygewigheid en genade. En ons koppe is vol olie en ons bekers loop oor. Ons lewens loop oor as gevolg van die onverklaarbare sorg van God, ons herder alleen. En dan word hierdie gedig afgesluit met 2 bevestigings. 2 takeaways wat ons vandag saam met ons kan vat. Dit wat vir ons kom troos, dit wat vir Sisara kon troos. U sal vir my goed wees en my lief hê, so lank as wat ek lewe. Letterlik, goedheid en genade volg my. God se genade en liefde sal ons agterna sit. Dit is 'n kragtige werkwoord, volg, wat hier in die oorspronklike teks staan. Ons word agtervolg deur God se liefde en genade. Ek dink ons is baie keer huiwerig om dit te ontvang. Ons laat toe dat ons eie onsekerheid maak dat ons hierdie genade en liefde nie vat nie. Dalk selfs daarvan probeer weghardloop. Ons vrees op partykeer hierdie goedheid, want dan het ons nie beheer nie. Ons sukkel eintlik om in 'n vrygewige herder te vertrou. Ons dink ons pogings is beter as sy genade.
Mag vandag weer vir ons herinnering daaraan wees dat ons nie hoef weg te hardloop nie. Dat ons kan ontvang. Dat hy ons met sy liefde wil omhels. En wanneer ons, soos vandag, die ergste deurgaan, wil hy ons lei na waar daar rus is. Die Here wil op hierdie hartseer dag vandag troos en liefde en genade oor ons uitstort. Laat hom toe. En dan tweedens, ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lente van dae. Ek sal naby u lewe tot die dag wat ek doodgaan. Vir Susara het hierdie dag gekom. En sy is nou tuis by die Here in sy ewige woning. Vir ons is dit 'n geleentheid om ons lewens weer eens aan die Herder toe te wy. Ons afhanklikheid aan hom te besef. Ons vaste vertroue in hom alleen te plaas en te verklaar. Ons behoort aan hom. Mag ons ook vandag onthou hoe Sarah in 'n diepe verhouding met die Here geleef het. Hoe hierdie verhouding voortgesit is in haar omgee vir ander en 'n gemeenskap. Mag ons dan ook onthou, die Here roep ons tot hierdie selfde verhouding. Dat ons sal leef onder sy heerskappy in afhanklikheid van hom. So hierdie skaap vertrou hierdie God en het niks anders nodig nie. Mag ons onthou hoe sy geleef het en mag dit ons inspireer. Ten slotte, ek dink ons almal ken hierdie Psalm baie goed. Ons hoor ook vandag dat daar eintlik niks sag of soet of maklik of sentimenteel in hierdie Psalm is nie. Ons hoor eerder juis watter groot toewyding dit is wanneer ons hierdie Psalm deel van ons lewens wil maak. Mag dit ons vandag help om anders te kyk, anders te sien, anders te dink, anders te vertrou en anders te gehoorsaam. Mag ons met daarheen gaan, opnuut beleef waaroor die lewe werklik gaan, om in diepe afhanklikheid van ons Skepper en Herder te lewe. Want aan die einde, wanneer ons op deur die dal van doodskaduwee gaan en nie daaruit kom nie, is al wat saak maak ons diepe gemeenskap en verhouding met ons Herder. Ook vandag, wanneer ons treur, mag ons onthou wie ons Herder is. Die Here staan reg. Hy wil inspring en vir jou sorg. Hy wil aan jou behoeftes voorsien. Hy wil jou troos. Wat 'n voorreg om hom Herder te kan noem. So Sarah se lewe getuig van sy goedheid. Hy het haar lewe oorlaai met hartlikheid. Sy goedheid en guns het haar gevolg. Sy het gelewe in afhanklikheid van God. En sy is nou tuis by die Here. Mag ons ook gaan lewe vir hom, ons Herder. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons word vandag oorweldig met emosie, met hartseer. Ons harte voel apperou, Here. Maar dit verander nie wie U is nie, ook in hierdie tye nie. U wat U oor ons omferm. U wat ons vashou terwyl ons huil. U wat ons dra
oor hierdie moeilike pad. Here, ons bid werklik vandag vir David en die kinders en kleinkinders, skoonkinders. Ons bid vir Susara se suster en ma. Ons bid vandag en dra elkeen op wat nou die lewe sonder Susara moet indink en aanpak. Ons vertrou op U, Here, wat ons is afhanklik van U. Ons weet nie hoe ons hierdie gaan doen nie. Maar ons hou vas aan U. Dankie dat ons ook vandag haar kan onthou. Dankie vir wonderlike herinneringe van liefde, van eenheid, van verbintenis. Dis genade, Here. En Here, waar daar ook dalk 'n slegte herinnering is, vra ons, Here, dat U Gees kom genees. Kom genees ons, Here, van skuldgevoel of spyt. Dankie vir elke oomblik saam met haar. Dankie vir U liefde wat uit haar uitgeborrel het. Dankie vir al die lewenslesse wat ons by haar kon leer. Haar passie. Haar liefde vir haar familie. Here, dankie ook vir die manier hoe sy geveg het in die laaste paar maande. Dankie dat U vir haar die krag gegee het om dit te kon doen. Dankie, Here, vir U liefde en vir haar lewe. Ons onthou haar en ons is lief vir U. Amen. Ons gaan dan saam opstaan. Ekskuus. En 'n lied saam sing, 'n oorwinningslied wat getuig wat ons ook in Romeine 8 gehoor het, dat die dood oorwin is en dat ons kan gaan leef in die oorwinning as ons vandag hier uitstap. Kom ons staan saam op en sing hierdie lied. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, vir altyd sal hy staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, syne slaan op dromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal
Baie dankie aan ons draers in die kerk in. Ek lees sommer die name vir ons. David Ellis, Mariska Dreyer, Tanya de Nat, Skalk Ellis, Jaco Dreyer en Gary de Nat. En dan asseblief as ons draers eers kan uitbeweeg vir uit die kerk uit, Nico de Sazel, Willie Smit, Kobus van Sail, Ronald Butler, Rico Dreyer en Jordan de Nat. Baie dankie. Ook ons slippersdraers, Chrissy Botha, Estelle Koetser, Zoe Dreyer en Lianne de Nat. Baie dankie. Ons ontmoet mekaar buite. Van ons al weggeneem. Die Here Jesus Christus het self gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. Deur sy opstanding kan ons as gelowiges saam met die familie vandag uitroep: dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel vandag, maar nie soos mense sonder hoop nie. Psalm 23 vers 4, al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, sal ek geen onheil vrees nie, want U is met my. U vertroos my. Ons dank God vir Susara se lewe. Ons groet vandag met dankbare harte. En ons weet, ons herder is vandag by ons. Susara is nou by hom. Kan as afsluiting die geloofsbelijdenis so opsê terwyl julle vorentoe beweeg en terwyl julle julle blommetjies hier neersit. Ons gee eers kans vir ons familie en as ons heeltemal klaar is met al die blomme wat neergesit is, dan sê ons die geloofsbelijdenis saam. Dankie.
het twee laaste gebare wat ons graag wil doen om vandag mee af te sluit. Ons gaan hierdie mooi pragtige ballonne loslaat en dan gaan ons ook 'n duif loslaat. En ek weet nie of julle al vir Susara dit hoor sê het nie, maar sy het altyd gesê, waar 'n veertjie is, daar is ek. En as ons hierdie duif vandag loslaat, dan weet ons, sy leef voort in ons harte en in ons herinneringe van haar, en dat sy nou by die Here is. Kom ons sê die geloofsbelijdenis saam op, terwyl die Ryksvader wegry, en dan terwyl ons die ballonne loslaat en die duif loslaat. Dankie. Ek gaan vir ons voor. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog leef en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen.